Toe ons For Him Crucified begin het, en dit is 'n fondasie vir, dis hoekom ek dit waardeer wat Jaco nou gesê het. Is 'n fondasie van ons getuienis van For Him Crucified. Alles wat vandag gebeur. Ek het in maatskappye met beleggers gewerk. Ek het met finansiering gewerk. Ek wil nie die bedrae noem en die goed. Ek moes my kop bymekaar hou soos 'n dronk weelhuis. Soos wat daar entiteite en goed was. En nou begin ons stigterslede en almal For Him Crucified. Daar's nie een investor nie. Daar's nie 'n bank wat wil finansier nie. Ons is nie in 'n netwerk van kerk. Inteendeel, baie ander kerke lyk hulle hou van naam. Hulle is nie mal oor my nie. Daar's groot pastore wat sukkel om my naam te noem. Hulle sê vir jou man ek stuur groete. As hulle moet sê pastoor, as ek ag, maar ek is lief vir hulle, is oulike mense. Maar vir my is hulle nog steeds pragtige, kragtige predikers. Ek luister na hulle preke, maar hulle hou nie van my. Hulle is nie mal oor my nie. As hulle eers sê vir groete, dan sê ek het jou gehoor, boetie, ek het jou gehoor. Ek kry hom so uit. Maar ag, hulle bly my favourite predikers. Maar ons het nie dit nie. Ons het niks. En ek kry daai skrif of naby, daar waar naby waar Jaco was. En ek maak die Bybel oop en Moses sê ek kan nie. En God sê vir hom, wat het jy in jou hand? En ek sê, Here, ek het niks van daai goed in my hand nie. Die Here sê, wat het jy in jou hand? En Moses sê, ek het 'n staf. Dis al. Ek het nie die kroon mee nie. Ek het nie die marmerpaleise mee nie. Ek het toe nie farao geword nie. Ek het net 'n ou herder houtstaf. En die Here vra vir my, pastoor Betty, wat het julle in julle hande? En ek sê, ag Here, sy het 'n trekklavier en 'n boksgitaar het ek. En ek sukkel nog 'n bietjie om te speel want ek is geroes. En die Here sê vir my, begin. Doen hy ding. Doen daai ding. Doen daai ding. 5 jaar later kyk nie een van ons om nie. Ons verlang nie terug wat agter is nie. Ons trek nie uit wat agter is nie. Ons trek uit na wat voor is. En God het ons net met 'n staf, met 'n kitaar en 'n trekklavier. Deur jy het nie al die goed nodig wat ouens, ek sien vandag 'n ou sê jy moet jou netwerk reg, jy moet al daai goed, jy moet al daai goed, en ek dink as Moses daai goed moes gehad het, het jy nie die naam Moses geken nie. Skep moed en